Goeienaand elke inwoner, elkeen wie hom of haar ag as 'n vriend, 'n familie, 'n donateur van Harbor of Wellness Center for Persons with Disabilities. Ek groet u vanaand in die mooi naam van die Here. Dit is vanaand vir my 'n eer en 'n voorreg om met u te kan gesels en met dankbaarheid te betuig vir dit wat u dwars deur hierdie jaar van 2025 vir die sentrum beteken het. U moet bewus wees van die feit dat dit nie ongesiens verbygaan nie. Dit is ook my voorreg om vanaand aan u te noem dat sonder u hulp sou ons dit nie gemaak het nie. Dit was 'n jaar wat taaf was. Dit was 'n jaar met baie uitdagings, maar ook baie hoogtepunte. En daarvoor sê ons vir die Here baie, baie dankie. Ek gaan nie name noem nie. U weet wie u is wat teruggekyk het na die mees tasbaarste mense in die gemeenskap van Saldanha Bay munisipaliteit. Spesifiek Saldanha as 'n dorp op sy eie. Dit is met 'n riem onder die hart dat ek met dankbaarheid getuig en ek wil dankie sê aan een en elk wie 'n bydrae gelewer het tot die instandhouding van die sentrum vir hierdie jaar. Met Kersfees wat vir ons wink en die nuwe jaar wat aankomend is, is dit dan my voorreg om vir u eerstens baie dankie te sê en tweedens om u voorspoed toe te wens vir dit wat voorlê oor die Kersgety, maar ook vir die nuwe jaar. My gebed vanaand is dat die Here u sal versterk, dat die Here u harte verder sal oopmaak en so ook die hand vir die tasbaarste mense van die gemeenskap. Ek wil vanaand my hele dankbaarheid uitspreek in die vorm van 'n klein woordjie. Baie dankie. Geniet die Kersfees en geniet die nuwe jaar. En laastens wil ek u net daarop attent maak dat u enige tyd welkom is om by Harbor of Wellness te kom inloer, net om dalk 'n glimlag op hulle gesigte te sit en op die staf, of om 'n drukkie te gee, of om te kom kyk waarmee ons besig is by Harbor of Wellness. Geniet die Kersfees, geniet die nuwe jaar met al sy uitdagings, maar dat die hoogtepunte die laagtepunte oorskry. 'n Goeie nagrus vir u. Baie dankie.